Hierdie is jou droomring vir jou verloving. Wat gaan ons nou maak, want jou mammie het vir jou hierdie ring gegee om by te dra tot die hele verloofringkoop situasie. Kom ons kyk wat ons kan maak. Ons kan jou mammie se goud raffineer en ons kan vir jou hierdie ring uit haar goud uit maak. Ons kan vir jou 'n lieflike troupand daarby maak wat 'n ongelooflike mooi effek gee. En ons kan selfs, as jy wil, die mans troupand van die dag ook uit daai goud uit maak as daar genoeg is. Wat doen ons met jou ma se diamant? Ons vat die een ring, die een diamantjie, en ons maak vir jou een diamant oorbel. Ons top hom op aan hierdie kant met 'n lab grown diamantjie en ons maak vir jou die mooiste troujuwele vir die dag van julle troue. As jy byvoorbeeld hou van ietsie in wit goud en nou het jou ma vir jou 'n geel goudring gegee, kan ons die volgende doen. Ons kan jou ma se een diamantjie gebruik en ons kan hom aan die een kant sit. Julle koop die ander twee lab grown diamante by my en ons koop die platinum of die wit goud en julle kan dan doodeenvoudig die goud vat en dit inruil op die transaksie. Dan het 'n mens alles gebruik wat sy vir julle gegee het. As jy byvoorbeeld hou van 'n ovaal diamant en nou het jou mammie vir jou 'n ronde ene gegee, kan ons hier 'n bietjie manipulering doen deur aan die bokant en die onderkant groter diamantjies in te sit en ons skryf vir jou die perfekte ovaal koppie waarvan jy dalk hou. Goed, dan kan ons die ander goud weer eens gebruik en ons kan dit inruil op die transaksie en jy het 'n groot voordeel gekry uit hierdie erfjuwele.